Dit is tyd vir volgens krant besprekings en Christel Cornelissen sluit volgens ons aan. Goeiemôre Christel. Dag sê julle. Dame. Christel, ons begin weer by die MK party. Ons begin ja, vol sirkel. Ja, dit was 'n groot geveg geweest. John Sloppy, wat die voormalige regter-president in die Wes-Kaap was, julle sal onthou, hy is die eerste regter in die demokratiese Suid-Afrika wat in 'n staat van beskuldiging geplaas is en toe uit sy amp geskop is. Hy het nou later 'n MKLP geword en hy is aangewys as 'n MK se lid op die regterlike dienskommissie. Gewoonlik het politieke partye in die eintlike saak met wie die ander partye benoem vir die RDK nie. Dis as ek jou wil hê, dan los ek jou, as jy my wil hê, dan los ons jou. In hierdie geval het hulle gesê iemand wat aan grove wangedrag skuldig bevind is, kan tog nie ander regters aanwys nie. So toe is daar nou 'n proses van stapel gestuur om sy aanwysing na die RDK te betwis. Dit het in die hof geëindig. Die hof het gesê nee, ons moet eers kyk hierna. Toe het hy die RDK gevra om asseblief hulle met hulle sittings uitstel. Dit het gister begin. Die RDK het van die hand gewys. Ons is die naweek hof toe gewees. Weer het die hof gesê nee, meneer, jy kan nie deelneem nie. En toe gister in 'n verrassende wending besluit hy uit sy eie hy gaan eenvoudig onttrek. So dis heen en weer, dis hof toe. Die hof het Vrydag gesit tot watertyd. Saterdag is daar uitspraak gelewer. En toe gister toe sê hy gaan nou nie verder deel vorm van hierdie proses om weet dis nie 'n legitieme proses nie en hy weet hulle gaan nie sy naam daaraan koppel nie. Ek hoop sy regsverteenwoordiger het dalk vir my aanbeveling gemaak het gesê kyk hier moet jy dalk nou 'n ander roete volg. So die MK party het nog nie 'n ander lid aangewys om op die RDK te dien nie. Hulle gaan voort met hulle sittings. Ek dink hierdie is 'n dis 'n belangrike ek weet nie of mense dit oorwinning moet noem nie, maar soms moet 'n mens nie die aftog blaas nie. Mense kon gesê Sloppy kan aangaan, laat hy lid wees. Maar miskien soms is daar 'n beginsel waarby 'n mens met staan en val. Weet, ek kom baie keer terug na die e-tol stelsel. Dis 'n ding wat op verbruikers afgedwing is. Niemand wou dit hê nie. Ons het almal geweet ons gaan dubbel belas word en nog dit was 'n slegte besluit wat geneem is. Ek voel amper dieselfde oor Thembi Simelane wat die minister van Justisie is. Staan op sy. Weet, laat ons hierdie goeders uitsorteer, jy weet, en dan kan ons aangaan. Maar ons kan nie deurdruk met 'n slegte besluit. Dit het enorme gevolge. Ek het regtig dit net geniet toe die MK party hierdie nou gebruik het en gesê het dat hulle nie hulle naam aan so iets wil koppel nie. Nee, hulle wil nie. Ek was so... Hulle is baie edel. Ja. Excuse. Ja. Wat gebeur daar, Pier? Nee, niks. Ja, dit is net eintlik vir my so klein bietjie ironies. Na al hierdie geveg en getande trek en gehare trek en gestoei en gehandsakslatery, sê hulle nie, okay, hulle gaan nou nie meer deelneem nie. Ja. Ek weet nie of hulle besig is met iets anders nie. Heel waarskynlik. Ja, ek is klein bietjie agterdogtig. Ek weet die mense beklei nie so hard vir so lank en dan ewe skielik sê jy, "Wag, ek het nou 'n plan van." Daar's 'n ander plan. Daar's 'n ander plan. Ja. Christel, dan is daar ander planne met BE Rails. Ek weet nie, Jennifer is daar. Hmm. Hierdie berig is interessant geweest. Dit gaan oor Starlink wat behoort aan Elon Musk. Dit is in baie Afrika lande al, so hulle verskaf internet toegang, onder andere in Lesotho en Zimbabwe. Nou ek dink as hulle ons bied met een of ander vorm van tegnologie met ons vanself begin ernstig vra. In Suid-Afrika het ons bepalings wat sê 30% van hierdie maatskappy moet 'n swart bemagtigingsvennoot hê. En Elon Musk het gesê nee, dankie. Dan vlieg ek oor julle. Wat 'n goeie ding is, julle sal onthou, hy het met Cyril Ramaphosa vergader so 2 weke gelede, dink ek, in New York. Hulle het agter geslote deure gepraat, niemand heeltemal seker wat daar gesê is nie. Maar nou lyk dit vir my die minister van kommunikasie en digitale tegnologie sê nou hulle gaan kyk na alternatiewe dalk vir die 30% eienaarskap. Elon Musk het eenvoudig gesê nee, hy gaan nie 30% van sy maatskappy vir een, hoekom moet hy? My argument is die meeste ander Suid-Afrikaanse maatskappye moet presies dit doen. Ja. Maar miskien is dit die begin van 'n goeie ding. Ek het my bedenking, jy kyk die ANC klou aan swart ekonomiese bemagtiging soos neete, terwyl hulle los net nie. En in hierdie geval het hy gesê, nee, ek gaan dit nie doen nie, dan vlieg ek verby. Dit kan regtig 'n wêreld oopmaak vir baie Suid-Afrikaners. Jy weet, plekke, ons het baie afgeleë gebiede, landelike gebiede, plekke met baie slegte sein. En hierdie kan dit regtig verander. En nou moet jy jouself vra, weet, kan ek duisende mense in 'n landelike gebied help? Of gaan ek vasklou aan 'n beleid wat
ons allemaal weet baie, baie skade berokken. Mm. Op baie plekke. Ja, dit is my interessant. Ek neem aan nie. Elon Musk het nie Suid-Afrika nodig nie, verstaan nou. Weet jy Jennifer nie, hy sou kan. Verstaan, so hy kan gaan, nee, weet, waar baie maatskappye wat steeds in Suid-Afrika is, het dit nodig om besigheid te doen. Alles eenvoudig net in 'n nou posisie nie. Alles in 'n nou posisie nie. En dalk, soos jy sê, is dit 'n goeie ding, dat hy gaan wel... Of nee, jylle het my meer nodig as wat ek jylle het, so nee. So kom ons kyk hoe ons dit kan aanpas. Ek wil graag weet wat hierdie alternatiewe is waarvan hulle praat. Ek is nogal nuuskierig, ja. So dis waar ek nuuskierig is. Wat is die ander opsie? Ja. Ja, dit kan een mens ook. Ek weet nie, miskien is hierdie net diplomatieke praterij. Weet om iemand jening om die mond te smeer. Ek kan nie dink nie, hy is in die nacht gebore, maar nie laas nacht nie. Ek kan nie dink, hy gaan vir hom laat praak rij nie. Hy het eenvoudig gesê, dan gaan ek nie na te kom nie. Kijk, in Suid-Afrika is daar mense wat dit, ek wil nou sê, onwettig al bekom het. So dit kan gedoen word. Maar dit kan rarige verskil maak in baie mense. Skole. Absoluut. Ja. Byvoorbeeld. Kinders wat leer. Daar moet toch waarde daarin wees. Ja, ja. Definitief. Maar hy, nee, hy vlieg voorbij. Interessante story hierdie vir my. Meneer Balula het toe nou vir meneer Lesufi gesê, kom sien ons by die Letuliehuis. Ja, kom sien ons. Inderdaad so. So, daar is nou al die hele ruk is daar op hierdie gerugte oor tweespalt. Wel, ek dink hier is gerugte nie. Ek dink daar is redelike verdeeldheid binnen die ANC. Onder andere meneer Lesufi weet, hy is nogal een karakter. Hy het toe nou om ingeroep vir Kilim Balula en vir hom gesê, hy moet kom verduidelik, hy maak klaar blijklik anti-RNE opmerkings. En dit druis in teen die ANC se beleid. En hy is toe nou ingeroep en klaar blijklik, volgens sy bron, het dit heeltemal skeef geloop vir Kilim Balula. Ja. Panyaza Lesufi het klaar blijklik gesê, jy weet waar, wat is hierdie opmerkings wat ek sou gemaak het? Balula kon klaar blijklik nie baie mooi antwoord nie. Lesufi het ook gesê, jylle ondersteun ons as Gautengse leierskap nie, ons lees van goed in die media, voordat ons nog daar ingelig is. So lyk vir my, hierdie het so klein bekie ontplof in Fikile Mbalula sy gezicht. So dit is nie die goeie nuus wat mens dalk wou gehoop het nie. Maar, dit het my laat wonder of hulle dan nou maar vir meneer Lesufi fijner gaan dophou, as hulle nou voortgaan. Ek dink hy speel een baie fijn in een baie slim spel. Hy laat my bykie aan Jacob Zuma denk. Jy weet, elke keer wat jy een move maak, het hy twee voor uitgekyk. Ja, en hy laat my bykie aan dit denk. So hy is eindelijk wel die slagoffer aan die een kant van, jy weet, everybody's out to get me. En dan aan die ander kant is hy hierdie dashing figuur, wat die wereld gaan beter maak. Ja, dit het nie baie goed geëindig vir meer Mbalula nie. Jo. Dan, voedselsekuriteit. Ja, ek praat mis graag oor kos. En my twee ander ginseling onderwerp is bier en boeke. een van die goeders wat mense bekommer is, dat daar kos op die winkelrakke gaan wees, maar dat ons dit nie gaan kan bekostig. Ja. En instelling soos die mededingingskommissie kyk na billike mededinging. Nou, in 'n vrye markt land soos ons, jy weet, daar is stoot en trekkragte, daar is inzetkoste, daar is uitzetkoste, so prijse word eindelijk maar bepaal in gevolge vraag en aanbod. Weet, iemand sê nie vir jou wat een brood moet kos nie. Nou, die afgelopen ruk het hulle gesê, bijvoorbeeld, die prijs van graan, koring by die plaashek is laar, maar breinbrood bly duur. Eiers bly baie duur. En die vraag is, hoekom? Nou, daar is verskillende antwoorde hiervoor. Weet, ons praat baie van die lewenskoste krisis. Ja. Mense kan eenvoudig nie meer bijhou om kos te koop nie. So daar is eiers op die rak en daar is breinbrood op die rak, maar ons het nie genoeg geld om dit te koop nie. Nou, om te sê, dis een spesifieke mens of instelling of bedrijfsskuld is nogal moeilik. Want daar is baie faktore wat uiteindelik inspeel hier ook. Ek dink wat belangrik is om hier weg te vat is, indien een prijs daal, moet daai goed deurgegee word. Jy kan nie sê, ons het nou gewoond geraak aan R20 vir breinbrood, so net omdat jy hem nou vir R15 koop, omdat al die bestanddele weet by die plaas goedkoper geword het, hou ons om R20. Ek dink nie, dit is billik nie. Vooral nie in 'n land soos ons, jy weet, wat elke cent vir baie mense rarige verskil maak. Maar jy kan ook nie vir mense voorskryf wat een brood moet kos nie. Weet, ons is nie daai land waar ons sê, een brood kos R15 Camello High Water nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Dat het kommerwekkend is dat prijse nie daal nie, is so, vir baie mense moet dit slapelose nagte gee.
Maar soos Wandile Sieslobe van jy weet, hy is landbouekonoom, hy sê dit vat baie keer 'n paar maande vir daai goed om deur te spoel. Maar ek dink dit is belangrik om dop te hou dat dit wel deurgegee word. Absoluut, want ek dink ook in my hart gaan uit na meeste Suid-Afrikaners wat regtig is as ek in die winkel loop en jy koop 'n sakkie en jy weet hoeveel een sakkie jou deesdae kos en jy dink hoeveel mense woon eintlik onder die leef onder die broodlyn in Suid-Afrika. Soos jy wonder baie keer nou, hoe kry hulle dit reg? Hoe kry hulle dit reg? En dan sien jy mense loop met 'n brood en 'n 2 liter suikerkoeldrank en dit is die energie en die kos wat hulle vir die dag het, dan breek jou hart. Absoluut. Ja, nee, dit is seker dat ons 'n probleem het is so. Kristel, maar die bierbedryf. Ons het die bierbedryf nodig. En in goeie nuus, ons het die bierbedryf nodig. Koop plaaslik, drink bier. Dis my vreeslik interessant hierdie hulle die bierekonomie het hulle uiteengesit. Nou gaan ek vir julle sê R1 uit elke R79 tot die BBP kom uit die bierwaardeketting. Wat? Hoe is daai goud werd nie? Jy wil uitloop en jy wil 'n bier gaan koop. Nee, jy moet alle pas se smaak uitkry en dan kan jy maar gaan. 43 miljard rand jaarliks aan belasting bydraes. Sure. Dit is verskriklik baie geld. Die ander ding wat hulle sê, so wat 95% van grondstowwe wat nodig is om bier te maak, kom uit Suid-Afrika. Selfs al kan hulle dit goedkoper invoer, kry hulle dit uit Suid-Afrika. En hierdie is my wonderlike storie, behalwe verder dit oor bier gaan, is oor hoe committed 'n bedryf tot die plaaslike ekonomie is. Jy weet in op die platteland is 'n plaas, dis soos 'n klein ekonomie. Daar's soveel mense wat onderhou word daardeur. Daar's skole, daar's kerke, daar's slaghuise, daar's drankwinkels. Ja, julle sien hier die waarde van die bierwaardeketting nie. Baie mense wat werk het. Ek was absoluut verstom oor die groot bydrae wat hulle 250.000 mense se lewens bestaan. Ek spot nou oor die bier. Dit is regtig wonderlik dat 'n groot maatskappy, dis 'n multinasjonale maatskappy wat so verbind is tot die plaaslike ekonomie, tot plaaslike boere. Dis 'n goeie ekonomiese storie vir Suid-Afrika. Ja, ja. Iets om op trots te wees, verseker. Dan nog iets om op trots te wees, is hierdie boek, juffrou. Dit is maar die mooiste storie toe ek hierdie lees, hoe iemand 'n verskil maak. Maak dit jou nie net gelukkig nie. Ja. Ek het 'n garage vol boeke en ek wil af sy daantjie toe en ek wil dit vir Christina Similani vat. Sy het 'n ATKV woordveertjie vir leesbevordering gewen. Sy is daar net buite in Bombela, sy is 'n onderwyseres. Sy sê haar ma was 'n huiswerker en haar ma het tydskrifte huis toe gebring en dis hoe sy gelees het. Sy en haar man het Reiser Reader begin, dis 'n organisasies onder winsbejag om kinders aan te moedig om te lees en haar groot droom is om 'n biblioteek te bou vir kinders. Julle gister het ons gehoor van die kinders in Mpumalanga wat die handboeke kry nie en die tablette wat nooit terugkom nie en almal wat sê maar alles is eintlik okay. En dan kry iemand soos Christina Similani wat besluit het te help daarmee, dan doen ek dit self. Hierdie is 'n absolute wonderlike storie en as 'n mens sulke mense kan ondersteun dan dink ek moet 'n mens dit met jou hele hart en jou hele siel. En sy sê hulle het reeds 'n perseel gekry vir hulle biblioteek. So hulle moet hom nou net opvul. Dis mooi. Ek hou daarvan en ek wil ook mense net maar net, jy weet, as jy in die area is ook, jy weet, vir Christina kan 'n kontak en sê hier, ek wil of boeke skenk wat net is of ek het 'n klomp boeke wat ek nie weer gaan lees nie. Vat dit, iemand anders kan daarby baat. Absoluut. Want hoeveel keer staan daar net boeke in ons huis wat net, jy weet, stof opgaar en ons doen niks wat mooi lyk. Hulle staan daar in die rak. Dis presies. En ek dink en dan maar dit lyk mooi. Ek weet, maar dan het jy so 'n persoon en ons wonder altyd hoe kan ons 'n verskil maak, verstaan? Dis eintlik ons sê altyd, "Ag, ek kan nie 'n verskil maak nie, want wat gaan ek nou doen?" En dan jy vir 'n kind weer die liefde van lees te leer. Absoluut. En dan het jy vir Christina wat besluit, weet jy wat, maar jy kan dit ja, ek gaan self. Dit is presies wat sy gedoen het, ek gaan self. En as 'n mens kan help, dan dink ek jy moet. Ek's mal daaroor. Christel, dankie dat jy op so 'n goeie noot geëindig het. Ons is mal daaroor.